Goeiedag luisteraar en baie welkom by die Boekeman. Ek is Nico Schamrel. Ons gesels vandag met Anzil Kulsin, 'n skrywer uit Appington. Sy skryf oor 'n onderwerp wat baie min skrywers die moed voor het. Anzil Kulsin, baie welkom by die Boekeman, daar uit die wêreld van Appington. Dankie Nico, dis heerlik om met julle te gesels. Dis welkom, is dit koud daar by julle? Ag, weet jy, Appington is mos droog en koud. Ek dink amper ons oggendtemperature is nogal 'n uitdaging, jy weet, dis 'n bietjie kouer as by die Kaapenaars sou ervaar. Ek weet nie van jou wêreld nie, maar ja. Maar ons waardeer dit want andersins is dit mos warm, jy weet, hulle sê mos almal in Appington gaan nie hel toe nie, want ons is al klaar hier. Maar solank die ink in die pen net nie vries nie, solank dit aanhou vloei. Ek wil graag met jou praat, Anzil, oor jou boek Reenboogmelodie. Jy het vir my gesê die boek bestaan uit 3 elemente, naamlik verwerping, seksuele verslawing en eetsteernis. Ek wil vooral praat oor die seksuele verslawing, want jy het geweldig baie navorsing gedoen omtrent dit. En ek dink is om oor seksuele verslawing te praat, sal nogal 'n interessante onderwerp wees vir die luisteraars, want dit is nie iets wat 'n mens oor die algemeen oor lees of van hoor nie. Kan jy vir ons 'n bietjie daarop uitbrei? Ja, weet jy Nico, hierdie boek het by Lux Verbi verskyn, Reenboogmelodie, in hierdie harde lockdown tyd. En dit was, die temas het soort van toevallig, partykeer voel dit vir my asof stories hulle self kom aanmeld. As jy vra nie daarvoor nie, as ou skryf, dan gaan jy nie sit en sê, waaroor gaan ek volgende skryf? Dit is net asof hierdie karakters hulle self kom aanmeld. En ek het via 'n ander vriend hierdie persoon ontdek wat bereid was om oor homself te praat of om sy storie, sy pad wat hy op was met seksuele verslawing te deel met die res van die wêreld. Ons as mense is dink ek geneig om meer empatie te hê met iemand wat dan nou aan drank verslaaf is of aan dwelms verslaaf is, maar wanneer ons praat oor iets soos seksuele verslawing, dit is 'n totale taboe onderwerp. Mense gaan nie vir jou sê, hoorie, ek het 'n probleem nie. Ja, ons is nie skaam. Natuurlik, dit is iets waaroor weinig gepraat word. Daar is natuurlik baie navorsing gedoen deur sielkundiges daaroor. En beraders help mense, maar niemand gaan vir jou in 'n geselskap sê, soos wat iemand nou sal sê, ek wil nie nou drank aan raak nie, want ek vind uit dit raak 'n probleem. Ons gaan nie, wanneer dit kom by seksuele verslawing, gaan ons dit nou glad nie noem nie. So, dit was 'n interessante reis vir my, 'n selfontdekkingstog vir myself as skrywer, want ek het met hierdie persoon, hy was natuurlik heeltemal anoniem, hy het sy storie met my gedeel. Ek het die vrae vir hom gestuur en dan moes ek sy antwoorde met die nodige empatie hanteer en heeltemal objektief bly, want dit was nie my plek om te sê, weet jy, ek stem nie met jou saam nie, of weet jy, ek kon nie 'n oordeel vel nie. Dit is natuurlik 'n fenomeen wat baie wyer voorkom as wat ons dink. Dit kom in verskillende forme voor. Daar is iemand wat glad nie bevredig kan word nie, wat homself na prostituut wend en daai tipe ding, en dan is daar natuurlik die hele masturbasie ding, en ja, dit is 'n ongelooflike, dit is kom in vele fasette voor. So dit was vir my 'n ongelooflike reis om so diep te delf in 'n persoon se siege en net heeltemal een kant te staan en net die vrae te vra en sy storie te skryf natuurlik. Ja, en jy weet uit hierdie seksuele verslawing kom ook natuurlik verkrachting en kindermolestering voor, nê? Nee? Ja, weet jy, dit is, die uitgewers is gerig op 'n Christelike mark, Lux Verbi. Ja, ja. En ek moes natuurlik hierdie onderwerp so aanbied, dat die leser nie, dat dit nie waaglik is nie. Ja, so ek moes heeltemal wegbeweeg van iets soos
kindermolestering en verkrachting kon ek nie eers aanspreek nie. Ja. Pedofilia ja. Glad nie, was ja. Totaal en al 'n no-no. Dit, jy weet, dit was regtig 'n versigtige manier waarop ek hierdie story moes weergee, sodat die leser nog steeds dit wou lees en dan natuurlik kon vereenselwig met die karakter. Ja. En dit was natuurlik op sigself ook 'n uitdaging. Ek weet redelik vroeg in die boek, my karakter is Robert McLean en Robert vind uit dat hy sy, jy weet, sy huwelik en alles is op die spel. Hy het 'n klein seentjie, twee seentjies. En jy weet wat word van sy kinders as hy nie hierdie demon van hom in die gesig staar en gaan konfronteer en genesing probeer kry nie. So hy klim in sy kar en hy probeer eenvoudig net wegkom van sy gesin af ten einde sy eie genesing te gaan soek. En dan het, as hy by 'n gastehuis homself bevind, dan is daar nou so klein toneel wat ek skets waar hy in die stort staan en waar hy, soos enige persoon wat van 'n verslawing probeer afsien, moet hy dan nou die tweede beste ding probeer doen. Dit is soos iemand wat op hul rook, jy weet, jy gaan, al moet jy dan nou 'n stokkie kou of 'n lekker eet of so iets, en dan is daar so klein poging tot 'n masturbasie toneel wat ek nou so moes, jy weet, versag. En ek onthou een oggend of een middag sit ek by die skool in die kar waar my kinders hokkie speel en ek kry die boodskap van die uitgewer wat sê maar ons moet, jy weet, probeer om hierdie toneel heeltemal uit te haal. En ek sê van maar ek stem glad nie met jou saam nie, jy weet, en toe ek nou myself kom kry waar ek hierdie boodskap opneem, toe dink ek, "Sjoe, iemand anders jou nou moet hoor." Dan klink jy dan verskriklik. Ja. jy beklei. As iemand jou buite konteks moet aanhaal. Ja, oor so 'n onderwerp. Ja. Maar ek kan verstaan hoe belangrik dit is, jy weet, in daai tipe van konteks. Ja, natuurlik, want jy moet dit geloofwaardig hou. Jy weet, iemand wat, dit is nie asof genesing oornag gaan plaasvind. Ja. So, ja, my groot doel met hierdie story was dat lesers, jy weet, as jy klaar is, moet jy ten minste vir jouself sê, weet jy, nie een van ons is te goed om in hierdie situasie te beland nie. En ons as mense behoort nie so maklike oordeel te vel, voordat ons nie die hele story weet nie. Ons behoort eintlik meer met mekaar empatie te hê en te luister en te verstaan, te probeer verstaan. Mens kan nie altyd verstaan nie, maar jy moet probeer verstaan. Ja, en daar is hulp daarvoor, jy weet, ek lees vanoggend tussen 12 en 15 miljoen Amerikaners bly aan seksuele verslawing. Dit is geweldige klom mense. En daar is natuurlik hulp daarvoor. Dit is net om het te eien en om het te herken, eerstens, maar ook ten opsig van die ander persoon, jy weet, as het bijvoorbeeld in 'n huwelik plaasvind. Jy weet, om te merk wat is besig om te gebeur, want daar is 'n persoonlikheidsverandering ook, nee. Absoluut. Weet jy die eienaarskap en om rekenskap te gee en iemand wat jou tipe van accountable hou, 'n tipe accountability partner. Jy weet, genesing in die inligting wat ek gekry het, ek het natuurlik kontak gemaak met 'n berader en 'n sielkundige om te help met hierdie proses en myself as skrywer te help sodat ek hierdie storie heeltemal geloofwaardig kan skryf. As jy nie hulp kry nie, as jy nie erken jy het 'n probleem nie, as jy nie daadwerklik gaan hulp soek. Dit is nie 'n maklike proses nie. Jy gaan nie oornag, jy gaan nie binne 'n maand of twee genesing kry nie. Dit is 'n ingrypende proses, maar dit begin by, hoorie, ek het 'n probleem. Ek het hulp nodig. So, en dit is ook wat hierdie professor wat my gehelp het, professor Wenzel Koetser van NWI, jy weet, dit is 'n probleem wat so wyd voorkom, maar mense
is te skaam om het te erken. Mense is skaam om hulp te vra. So, dit kom onder ons neuse voor. En dit is nie net onder mans nie, nee. Dit is ook onder vrouens en onder tieners. Absoluut. Weet jy, natuurlijk iets is pornografie onder tieners en mense dees daar, wat ons ook vind met die vorige boek, met Skarlaken en Kinders geskryf, die sociale media, die technologie, die toegang tot internet, kinders word meegesleer en voordat ouers hulle oë uitvee, sit jy met 'n probleem met 'n tiener, 'n kind, 'n 12-jarige, 'n 10-jarige, wat onbeperkte toegang tot die internet het, wat totaal en al sy hele gedrag, sy hele, hy gaan in sy lewe so moeilik daai mate van satisfaksie bereik, wat hy deur hierdie pornografieverslawing of internetverslawing of wat hy ook al daar sien. So dit is 'n ingrypende proses om weer genesing vir daai kind te kry of iets anders te kry waarop hy kan fokus en waaruit hy sy totale ontwikkeling is opgeneek by gebrek kan dit beter word. Ek verstaan dit 100%, ja. En ek dink nie ons besef waarmee ons te doen het nie, want deesdae is dit so maklik vir 'n ouer om vir 'n kind 'n selfoon te gee of 'n tablet te gee en sosiale media, YouTube kanale, wat ook al daar aan die ander kant is, dit is daai kind se babysitter, se oppasser, se vermaak. Ouers is te besig. Ja, en die kind word baie baie maklik beïnvloed deur wat hy sien. Jy weet kyk net na speelietjies, jy weet, kan hierdie speelietjies wat die kinders speel, wat se geweldige invloed dit al gehad het op tieners wat moord by skole gepleeg het. Ons nou dink in Amerika byvoorbeeld, nou dieselfde met seksuele video's, jy weet, jy kry verskillende vorms daarvan, en dit het 'n geweldige uitwerking op die kind, en ek kan verstaan hoe verskriklik moeilik dit moet wees, om weer daai kind uit dit uit te kry tot normaal toe. Absoluut, dit is precies die speelietjies lyk so onskuldig, die interactieve speelietjies. En die ou aan die ander kant stel hem voor as 'n 15-jarige of 'n 12-jarige, maar intussen is hy eintlik 'n volwasse persoon wat besig is met 'n aanlyn werwing. Ja. Van kinders, onskuldige kinders, vir kinderpornografie. En ek bedoel, hierdie kameraatjie wat ons het, 'n kind weet nie, weet, hy is besig om 'n speelietjie te speel en dan verloor hy, en dan sê die ou vir man, nou ja, jy moet nou maar iets uittrek. Of, en so word ons kinders slawe van online pornografie, ja. Video's, wat hulle nie eens, hulle weet nie eens, dit is, hulle word verfilm nie. Ja, en hulle word verskriklik verslaaf van hierdie speelietjies. En as hulle eers goed verslaaf is, dit is wanneer die Satan sy verskyning maak, jy weet. Ja, jy sien, en dan kom daai ding van skaamte. Jy is nou so diep meegesleer, en jy het nou, jy besef iets is verkeerd, maar 'n kind het nog nie die kapasiteit om te sê, precies wat het is, iets voel vir hom verkeerd, maar hy kan ook nie heeltemal nee sê nie, want hierdie aanlyn gemeenskap, dit is die ouens by wie hy veilig voel, tipe van, dit is die ouens by wie hy geborgenheid kry, dit is sy vriende. Hy dink, dit is sy vriende. Ja. So ja, weet jy, ek dink ons behoort net soveel meer bewus te wees van waarmee ons kinders hulle besig hou. En jy weet, sosiale media, hierdie hele ding van verslawing, daar is soveel waaraan ons deesdae verslaaf kan word. Toe ek groot geword het, weet ek, het ons altyd gespot en gesê, jy weet, hoërskool, universiteit, jou ouers, jy moet tog net nie rook nie, jy moet tog net nie drink nie, jy moet ook tog nie swanger raak nie. Dit is nou soveel meer, daar is nou soveel meer, ja, waaroor... Ja, ek dink ons ouers moet net meer bewus raak van wat hulle kinders doen, jy weet. Meer belangstelling wat hulle kinders doen en waarmee hulle self besig hou. Ja, weet jy, speelietjies, hierdie aanlyn gemeenskap, speelietjies, dat
jy dink jy's met tieners besig en dan maak hulle planne, ons kry mekaar hierdie vakansie by Loubergstrand of ons kry mekaar waar ook al. Jy weet, tieners maak planne want hulle wil, ja, jy weet, hulle wil deel wees van hierdie gemeenskap, hierdie aanlyn gemeenskap en dit is hoe mensehandel dan nou ook floreer deur die aanlyn werwing. Jy word meegesleer, jy's deel van hierdie groep mense, jy voel veilig, jy vertrou hulle en as jy vir jou kom kry dan is jy ongelukkig op 'n glyplank en jy daar is dan is daar geen omdraai kans nie. Weet nie, of as daar nog omdraai kans is, dan moet daar ingrypende hulp dan help kry. En so, jy het ook vir my vertel dat jy betrokke is by die ATKV met 'n werkswinkel. Kan jy vir ons 'n bietjie meer daarvan vertel van hierdie werkswinkel? Want weer eens het jy te doen met die gemeenskap en verskeie gemeenskappe en probleme wat jy vind in hierdie gemeenskappe. Ja, dis reg, weet jy, Nico. Ek het 2008 het ek ek was eers ek het nadat my eerste boek verskyn het in 2006, het ek besef, daar is 'n behoefte aan mense wat, behoefte onder mense, wat nie weet wat hulle doen met hulle stories sodra hulle geskryf het nie, want hoe gaan ek met my stories? So dit is hoe hierdie skryfwerkswinkels begin het in die gemeenskap rondom Appington, en later het uitgebreid, bied dit op die oomblik nasionaal aan. Dit gebeur dikwels dat ek in 'n groep, by 'n groep opdaag en dat mense begin skryf oor die trauma wat hulle as kind beleef het of in hulle huwelike of in hulle daaglikse bestaan. Mense het soveel seer en skryf bied die geleentheid om genesing te kry. As jy ten minste net 'n ander perspektief kan kry op jou storie, op jou belewenis, die trauma wat jy beleef het. As jy net anders daarna kan kyk, deur dit te herskryf en tipe van jou hele narratief te verander. Ek sê nie dit is 'n proses wat oornag gebeur nie, maar die oomblik as jy begin skryf oor die seer wat jy deurgemaak het, dan is dit asof daar 'n ommeswaai in jou hele siege plaas vind, asof jy anders kyk na jou storie, asof jy afstand kry van dit wat met jou gebeur het. Dit gebeur tog dat mense wel publiseer na so 'n werkswinkel. Maar jouself weet, die skryfproses is nie 'n maklike proses nie en om te publiseer is nie 'n maklike proses nie. Vir hierdie 10 en meer jare dat ek hierdie werkswinkels aanbied, kan ek seker vir jou 5 mense noem wat wel gevestigde skrywers geword het. Maar die idee is om die saaitjie te plant dat jy wel kan skryf en dat jy deur skryf genesing kan kry en dat skryf natuurlik 'n wonderlike stuk gereedskap is of 'n makliker proses is om net jouself jou seer te verwerk en jouself 'n bietjie te verwyder van dit wat jy deurgemaak het. Ja, jouself so 'n bietjie vind, nê? Absoluut, want jy weet die oomblik as jy jou storie skryf, maar jy gee daai karakter 'n ander naam. Jou storie speel op 'n ander plek af. Dit is steeds autobiografies, dit is steeds jy met wie dit gebeur het, maar jy kan nou jou wil afdwing op daai insident en daai storie en jy kan karakters laat optree soos wat die mense in jou lewe nie opgetree het nie. Daar is 'n absolute krag daarin. Dat jy weet jy is in beheer, jy's nie meer 'n slagoffer nie. Jy is daar's net 'n genesingskrag daarin om daai storie op so 'n wyse te herskryf en op 'n manier eienaarskap en jou mag terug te neem en net weer in beheer te wees van jou eie lewe. En so vind jy ook dan oplossing vir jou probleem. Ja, weet jy, daar's sekere goed wat mos nie maklik opgelos kan word nie. So as iemand dit is so dikwels kyk
in bykans elke groep is daar iemand wat gemolesteer is as kind, of iemand wat aan een of ander geestestoestand ly, of mense wat net soveel seer in hulle lewe deurgemaak het dat jy kan nie sê as ek nou hierdie storie klaar geskryf het dan is dit nou verby, ek is nou genees nie. Maar ek het met twee dames in die gevangenis gewerk wat die een dame is as tiener herhaaldelik seksueel aangerand en selfs deur eie familie en sy het haar storie oor en oor geskryf en jy weet elke keer dan sê sy vir my, weet jy, ek besef nou, ek hoef nie daar te sit by daai toneel nie, ek hoef nie daarin vas te kleef nie, ek kan nou begin my lewe in my eie hande neem en besluit in watter rigting ek my lewe wil neem. Ek hoef nie, as ek nie suksesvol is in my werk te sê, maar weet jy wat, as 15-jarige is ek seksueel aangerand nie. Dit hoef nie jou verskoning te bly vir die res van jou lewe nie. Ek kan nou skryf daaroor en ek hoop in die proses, in my skryfproses en tydens die lees daarvan kan ander mense daaruit leer en sê, maar okay, as hierdie persoon kan opstaan uit hierdie gat waarin sy was en haar lewe in haar lewe, haar besluit in haar eie hande neem en self keuses maak, dan kan ek dit ook doen. So dit is net hierdie reis, voortdurende reis na genesing en 'n ander rigting vir my lewe. Joh, Anzil, dit is baie diep, maar dit is baie besonders. Ek weet jy het vroeger gesê, jy is nie 'n sielkundige nie, maar dit moet ook moeilik wees om met hierdie mense, jy weet, hulle stories te lees en aan te hoor, en mens voel soms, jy wens jy kan iets doen, maar ek dink wat jy doen al klaar, is 'n ongelooflike bydra tot die gemeenskap, en ek dink ons is allemaal baie dankbaar daarvoor. Ek het baie lekker met jou gesels, het was baie interessant, en ek wil vir jou alles van die beste toewens, en sal ons hoop, ons gaan nog baie uit jou pen uitsien. Dankie Nico, baie dankie, dit was heerlik om met jou te gesels. Jy is baie welkom hoor, alles van die beste. Dankie Nico. Dit neem beslis 'n merkwaardige vrou en 'n sterk vrou om oor hierdie onderwerpe te skrywe, maar weer eens baie dankie Anzil. Ek wil vir jou sê baie dankie dat jy ingeskakel het. Alles van die mooiste, tot volgende keer. Tot ziens.